Hallo en welkom hier so by Farm Space. Fieler se 36 ton tapkar. Ons vat hom vir 'n spin. Herman het nou so 'n week bedaling gewerk, gaan my meer verduidelik. En dan het ons daai in New Holland CR99 met 'n 18 ry GTS op, nê? Nee. 18 ry 76. Julle moet dit sien. OK, ons vind 'n bietjie uit oor hierdie fieler. Herman, hoe lyk dit? Nee, wat rustig. Dit lyk mooi. Dit is nou letterlik seker die laaste bietjie stroop vir die seisoen hierdie, nê? Nee. Dit is die laaste werk. Ja. Dit ek moet sê ons het Woensdag klaar gestroop, ek dink ek gaan nou weer 'n bietjie tapkar ry, nie? So dis heel lekker. Ons gaan 'n bietjie sien wat maak hierdie nuwe Holland. Maar ek kop lekker aan. Nou sê gou vir my, nê? Nee. Jy het nou hier met hierdie tapkar nou die afgelope week lekker gewerk en te kere gegaan. Wat is jou ervaring? Want Sophie, hy ry baie lekker in die land. Jy sal nou sien hy stamp glad nie. My eerste indruk gaan wees is hy gaan stamp in die land. Ja. En hy het 'n boutjie, so hy het 'n boutjie op sy wiele. So dit maak dat kom ons sê die stroper gooi meer agtertoe. Hy balanseer hom baie mooi. Sy groot wiele, die travel is ook baie wyd, so hy ry ten en maar lekker in die land. Ek sê jy skud nie waar jy is. Ek skud nie en dit is 835R met wiele. Eerste indruk sal wees soos hier, dis gaas in die cab, maar dit is nie. Hy sleep lekker, as hy vol vraag is, kry ek daarom so 13 kilo se uur gesleep, so daar is glad nie foute binne die cab nie. Mens sal dink op so 'n groot tapkar, mens sal daarom 'n 9000 af voor die tapkar moet hê, maar dit is nie die geval nie. So ek dink my gevoel oor hierdie tapkar is daar's definitief spasie vir hom, dat boere karreg daarna kyk. Die ander ding vir my wat lekker is, is die feit dat as hierdie tapkar vol is, die lorry ry. So, ja, jy weet as hy vol is en dit is 'n kwessie van 'n paar minute, dan is hy vol. Dan is hy gelyk weg. So dit maak dit lekker. En dis letterlik 2.5 minute dan ry 'n lorry. Dit sê tot 16 tonne uur, so reg. 16 ton per minuut. 8 per minuut, yes, ja. Yes. So dis feite. En baie mense sê vir my nee, ek is onmoontlik. Hoe kan jy binne minute helm waar vol stroop ag vol gooi, maar dan sê ek hulle moet maar kom kyk en dan sien hulle self kan sien dat is die geval. So nee, dit is regtig wonder indrukwekkend en mens kan 'n bietjie rondom hom loop en sien hoe hy gebou is. Die staal wat ingesit is, hulle het nie gespaar op enige staal op hierdie tapkar nie. Dit is goed gebou, goed aan mekaar gesit. Mens kan nie dink hy dit voel soos 'n oorseese produk. Ek voel nie of hy in Suid-Afrika kan gebou wees nie. Maar ek meen dit is mos 'n ding wat hulle maar basically gebou het vir die Australiese mark, yes. Amper half. Yes. En dan kry ons so half die voordeel dat ons hom aan by ons ook kry. Ja. En ek moet sê wat regtig is, hy loop mooi hoor. Hy loop pragtig. Nee, daar is regtig waar die fout in het. Jy werk 330 per krag, ja, op hierdie ene. Dis ongeveer 250 kW. Ek sal sê dit is maar waar hoe nou moet kyk. Dis maar min of meer sy. Ek sal sê 8310 R op RT van daar sal ek sal die kleiner gaan doen. Dit is net baie makliker op die einde van die dag. Dit is baie makliker en ons is besig om met op enkel wiele op sandlande te ry en jy kan sien daar is die pad. Daar sê kragte kort of enigiets van die tapkar, hy loop bitter lekker, die travel hier agter is goed, so nee, hy sleep lekker, daar is vat die vat in. Sê gou vir my, want die ouens sal nou redeneer en ek stil ook in daai kamp half, jy sê is dit nie overkill nie, jy weet 36 ton, gaan ek nie beter afwees met 2.18's nie, of is dit 'n kwessie van, ek sit nou klaar met hierdie trekkers in my stal, nou moet ek nou weer daai middelslagtrekkers gaan koop net om daai tapkarre te sleep, want hierdie is nou weer overkill en dan kry jy nou so met die kapasiteit, want is baie goedkoper dalk moet ek klaar die trekker het of een tapkar te gaan koop. Ja. As jy moet twee tapkarre koop, twee trekkers en ek weet nie wat die drywer aspek is, hoe sukkel jy met arbeid en daai goed. Dis 'n interessante vraag verseker, en dis iets wat ek en my broer ook self oor gesels het, maar nou moet jy onthou hierdie stallion staat, jy het 'n trekker ekstra, dis wat ons hierdie week gesien het.
wat jy vir lande werk en bysit. So dit maak dit regtig waar oulik en dit maak dit nou vir ons dat jy daai trekker ekstra het. En nee, ons het die week gestroop en net hierdie een takkar het vir ons fantasties gewerk. Het hy bygehou? Hy hou by. Die feit dat hy so vinnig uitgooi maak dit regtig waar moontlik. Dit kan 3 kilo se akkers wees en jy's daar. So vir my dis die ek like hierdie implementasie van een tapkar op die land. Dit werk vir my. Ek dink ander boere sal anders. Maar dit maak ook dat jy 'n meer geskilde hou op die tapkar kan sit. Yes. Wat dit regverdig nou skielik sy salaris en al die pikke. Yes. Daar's dit kan jy ook verseker redeneer. Jy het een drywer nodig op die land. Dit is nie nodig vir 2 trekkers nie. En jy kan die ander trekker vat en jy kan met baan weg ry siele toe wat jy nie vorige keer sou kon doen. Nou oké, okay. So daar tel jy nou sy auger op, sommer met die gewone met die remotes. En hoe maklik of moeilik is dit om hom nou te skat as jy hier ingooi? Alright, so piece wat ek baie hou van hierdie tapkar is en dit maak dit vir my regtig waar lekker. Is hierdie spout, het gee jou regtig waar ruimte. As jy te naby of te ver aan 'n lorry kom, ja, jy baie stel kan, so jy kan regtig waar, dit gee vir jou ruimte dat dit nie meer waar hy was, soos dit eintlik altyd was. So, nee, kom ons kyk hoe gooi hy. Gooi hom 'n bietjie. Maar luister, jy moet maar bietjie kop hou hierso, nê? Hou moet bietjie kop hou hierso. Jy kan sien wat jy sê. Ons straal. Dan jy moet sien, kyk net hoe vinnig sak daai goeie daar binne in daai ding. En jy sien hoe vinnig sak hierdie besigheid. En I mean, dit is nou letterlik die tweede tapkar in hierdie ding. En link is amper vol. Maar dan nie 'n link nie, dan 3 as, maar magic van gimbals, nee. So, is nou altyd die vraag, nee? Jy het nou redelik met hom gewerk hierdie afgelope ruk, nee? Ja. En oorweeg julle om aksie in julle boerdryf vir volgende seisoen? Verseker. Tot ons iets wat ek het deel. So, kyk. Ons het eerst nogal gespiegel of hierdie trekker die job goed gaan doen. En hy het ons definitief verkeerd bewys. En die feit by moet staan waar ons 'n 6630 voor 'n 18 ton altyd gesneep het. En 9000 voor 'n 28 ton. Ons kan een trekker op die land gebruik. En ons het die ekstra trekker. Maak nie saak vir lande werk vir dis of vir lande net waar ons silo toe ry nie, ons het 'n ekstra trekker. So vir ons baie gerieflik, baie nice. Dit is definitief iets waarna ons kyk. Right, so. Dit is Herman van Skalkwyk, 'n 36 ton wheeler tapkar. As jy nou gewonder het. Jep. Hy is blykbaar die moeite werd. So, ding is regtig 'n cool ding hierdie. Jy moet gaan kyk of daai ding in jou som sal werk. As jy die ekstra trekkers en daai tipe van goeders het, dink ek definitief so. So, as jy belangstel, praat met Fieler, linkie bo of hieronder, jy met hulle in kontak kom. Dis nie van Farm Space af, tot volgende keer. Groete.